Dit strek so wat 30 kilometer van Bikini Strand tot die Pikkewynkolonie by Stony Point. Die Clarence-pad is daardie skoenveter wat Gordon's Bay, Roy Els en Pringle Bay aan Betty's Bay vasknoop. Die pad is in die laat jare 40 voltooi en genoem na die eiendomsontwikkelaar Gerald Jack Clarence. Maar die kuspad bied motoriste nie net dinge om na te kyk nie, maar ook dinge om te doen. Net meer as 5 kilometer buiten Gordon's Bay ry oor die Steenbras rivier. As jy hier stilhou en die Hottentots Holland berge invaar, is dit 'n uur en 'n half se stap na die Crystal Pools. Hier kan jy afkoel en uitvind of jy ly aan hoogtevrees. Dan kronkel die pad voort en dis te verstaan dat jy wat motoriste meer as een keer stilhou of stadiger ry as die 80 km per uur spoedbeperking. Jy kan aanstoot na die Brilpikkewynkolonie by Betty's Bay, maar met 'n motor vol surfers het ons vasgebrand by Cool Bay se wye wit strand.